In 'n ver land het diep onreg baie lewens oorskadu. 'n Dapper jong prokureur, Nelson, het gesien hoe se mense onder apartheid bly reëls wat hulle volgens velkleur geskei het. Hy self het 'n monumentale besluit in die gesig gestaar, stilbly of veg vir geregtigheid, alles waag. Nelson het gekies om te veg en kragtig teen die onregverdige wette gepraat. Ons moet saam staan vir vryheid, het hy verklaar en hoop aangesteek. Sy woorde het ook woede by die maghebbers uitgelok. Hy self is kort daarna gearresteer en tot 'n lang tronkstraf gevonnis. Ek is gereed om vir hierdie saak te sterf, het hy moedig gesê, sy lot aanvaar. Vir tallose jare het hy 'n klein, afgesonderde tronksel verduur. Daagliks is sy vasberadenheid getoets en twyfels sou kon ontstaan het. Tog het hy nooit gewyk van sy droom van 'n regverdige wêreld nie en ander self agter tralies geïnspireer. Hy het selfs 'n klein groentetuin gekweek, 'n stil simbool van blywende hoop. Dekades het verbygegaan en die wêreld het sy diep stryd dopgehou. Wêreldleiers het sy vrylating geëis en die tronkpoorte het uiteindelik oopgegaan. Nelson, ouer maar vol krag, het waar nasie se hartlike toejuiging uitgekom. Hy het vergifnis bo bitterheid gekies en 'n visionêre leier geword. Sy land na vrede lei, het nooit sy moedige standpunt vir geregtigheid berou nie. Dit leer ons dat wanneer jy 'n sterk keuse vir die goeie maak, jy dit nooit moet berou nie. As Nelson Mandela se reis jou geïnspireer het, teken in vir Afrikaans repo vir meer legendariese stories. Lukke as jy hierdie les vandag sal toepas, en lewer kommentaar watter beroemde storie ons volgende moet deel.